Hallo my maatjies, vandag is dag 18 van ons ligsaadjies se adventkalender. Het jy klaar jou geskenkie gereed? Ek het klaar myne oopgemaak. Vandag kry ons 'n boekmerkie met noodnommers op. Maatjies, nou as jy mooi gaan kyk, sal jy sien daar's Bybelverse vir elke ding wat ons nodig het. So as ons bietjie hartseer is, dan kyk ons op ons kaartjie en dan sien ons, ooh, daai Bybelvers sê ek moet soontoe gaan as ek hartseer is. As ek voel God is baie ver weg van my af, dan kyk ek, ooh, okay, ek moet soontoe gaan. Wanneer ek bang is, dan moet ek kyk, waar in die Bybel staan iets wat my kan help laat ek nie so bang voel nie. Sien julle, so hierdie is 'n baie behulpsame kaartjie. Dit is wat ons leer om elke dag en nag ons Bybel te lees. Maatjies, dis baie belangrik. Elke keer as ons iets nodig het, die antwoord staan in die Bybel. So onthou, lees jou Bybel, bid elke dag. Okay. Vandag se Bybelvers is Psalm 46 vers 1. God is vir ons 'n toevlug en beskerming. Hy was nog altyd ons hulp in die nood. Hoe mooi is dit net nie? Onthou maatjies, hierdie is ons geskenkie en ons moet dit gebruik. Dit gaan ons altyd help. Alright maatjies, julle moet 'n wonderlike dag verder hê en moenie hierdie boodskap vergeet nie, hoor. Alright, bye.